Julle mense is gebillig, fantasties. Goeiemôre gemeente. Ek is so verras dat julle dit gemaak het. Ek dog julle word weggewaai. Maar julle is hierso, né? Sê gou vir die persoon langs jou net goeiemôre. Dalk het jy nog nie vir jou mamma of pappa goeiemôre gesê nie. Ons weet mos hoe gaan dit so aan die begin van die eerste kwartaal. Dis maar gewoonlik rof. Julle het hierdie week begin. Dit was 'n kort week, maar dit het verskriklik lank gevoel. Het dit vir julle ook so gevoel? Dit regte ware was nogals intens, net om weer die ritme te kry van opstaan, die son wat 'n bietjie later opkom. Jo, reet, dit was rof om op te staan en reg te wees vir skool en al die aktiwiteite. Maar dis heerlik om vanoggend vir julle hier te kan hê. Julle het vakansie gehad. Voel julle uitgerus? Nee, hoekom klink julle so huiwerig? Is dit van julle wat oorgeslaan is met die paaseiers? Kan ek gou sien? Ek wil net namens die paasaas verskoning maak, as julle oorgeslaan is. Nee, regtig waar, baie welkom. Ons glo vertrou dat julle 'n geseënde Paastyd gehad het. Dit is net 'n mooi geleentheid om vir ons 'n bietjie nader te trek aan wie God is. God wat mens geword het en tussen ons kom woon het. Hy wat sy lewe vir ons kom gee aan die kruis. En weet julle wat? Hier's die ding. Paasfees begin nou eers. Het julle dit geweet, kinders? Het julle dit geweet hier? Nee, hoekom dink ons Paastyd, ons het nou Lijdenstyd, wat is op pad is 40 dae op pad na Lijdenstyd toe en dan is dit Paasnaweek en as Paas opstanding Sondag klaar is, dan dink almal, maar Paastyd is nou verby. Maar die waarheid is dat Paastyd begin dan eers eintlik. En dan het ons iets wat ons noem 50 dae. Ons noem dit Pentakost. Ons is op pad na Pinkster toe, né? Daai lekker week, onthou julle so wat ons so kerk toe kom en elke aand eet ons die lekkerste sop wat daar is. Ja, wat dit raak koud in winter. So ons is op pad na Pinkster toe, die uitstorting van die Heilige Gees en van Opstanding Sondag toe al die pad op pad na Pinkster toe. Is dit 50 dae. So eerstens het ons begin met Lijdenstyd met As Woensdag 40 dae wat verloop tot by Goeie Vrydag en dan Opstanding Sondag het ons hierdie Pentakost waarna ons uitsien op pad na die Heilige Gees toe. So ons het nou 50 dae wat is eintlik in Paastyd gaan wees. En een van die goedjies van die kerk se tradisies is gewoonlik om die gemeente soos volg te groet. So ons gaan vir die volgende paar Sondae vir julle groet soos volg en julle wat Sondag in die kerk was of in 'n erediens gesit het iewers sou die volgende woorde gehoor het. Die Here het opgestaan. En dan sal julle antwoord? Kom ons hoor dit geweek, kinders. Miskien is dit die eerste keer wat jy dit hoor. Die Here het opgestaan. Die Here het waarlik opgestaan. Glo jy dit? Ja?
Is jy seker? Hoe lyk dit of jy so onseker is? Ons gaan vanoggend 'n bietjie 'n teks wandel wat vir ons 'n stuk sekerheid gaan gee van hierdie Jesus, hierdie Here wat waarlik opgestaan het. En wat vir jou en vir my ook kom uitnooi om op te staan. Al wil ons so in wintertyd slaap mode ingaan, né? Nee? Die Here vir ons sê, "Hey, jy moet opstaan saam met my, sodat ons mense kan begelei na hierdie wonderlike Jesus toe." So, fantasties. Vriende, dan natuurlik is daar 'n afkondiging wat ek gou vinnig wil doen. Ek wil graag vir Zilay vorentoe roep. Waar is Zilay? Is hy in die ronde? Nou eerstens, Zilay is deel van die familiebestuurspan en onlangs is hy verkies ook, hy is op die kerkraad, hy is ouderling en JG was gewoonlik die voorsitter van daardie bestuurspan, maar intussen het JG verskuif as ouderling na geestelike sorg toe en Zilay het vir ons voorgevat as voorsitter. En ons gaan gou asseblief die volgende skyfie sommer opsit en dan gaan Zilay vir ons 'n bietjie verder praat. Dankie Zilay, lekker om jou hier te hê. Dankie môre almal. Okay, so ons het iets baie exciting wat gaan gebeur hierdie kwartaal. Het die Brits gaan na ons toe kom. So ek wil eerstens net gou sê ja, die familiebestuurspan, ons is hier om families te ondersteun en families te help. Ek wil ook vir julle uitnooi as julle vir ons enige idees het of enigiets kan voorstel, as julle baie welkom. En ons het ook 'n paar plekkies oop in die familiebestuurspan, so as jy graag deel van ons wil raak, kan jy ook enige tyd na my of Johan toe kom. Dit sal baie lekker wees om julle deel van ons span te hê. So die 5de Mei kom Hetty Brits na ons toe. So Stellenberg is eerste op haar lysie van plekke wat sy gaan besoek in Suid-Afrika om haar boek wat herdruk is en bietjie verander is weer basies bekend te stel aan families. Koeie kinders met karakter. En dit hierdie boek en die aand wat sy met ons gaan kom praat is om ons te help, ons as ouers om ons pad te vind uit die ouerskap oerwoud. En soos ons almal weet, dit is nogal 'n oerwoud waarin ons baie daar is. Alle kinders is verskillend. Dieselfde straf ja werk nie vir alle kinders nie en sy sal ons ook help om ons boompies te buig sodat ons nie ons boompies knak nie. So ja, ek nooi julle uit, kom asseblief daai aand, kom geniet die aand saam met ons, bring julle vriende saam en kom ons kom leer daai aand bietjie meer en hopelik kan Hetty ons help om ons vrae te beantwoord wat ons self baie daar nie kan beantwoord ten opsigte van ons kinders nie. So sy gaan ons help om ons kinders boomtaal te verstaan die 5de Mei. En ek hoop ons sien julle almal hier. Baie dankie. Dankie Zilay. So ek hoop julle is regtig wel opgewonde. Julle kan kyk op sosiale media en op ons verskillende platforms sal julle dit sien. Daar's 'n quickie. Ons gaan 'n link ook vir julle aanstuur sodat julle daar so 'n R25 inskrywingsfooi sodat ons ook net op 'n manier kan sien hoe lyk die getalle en die registrasie. En dit gaan bepaal watter lokales gaan bymekaar kom en waarskynlik waar gaan ons in die hoofgebou bymekaar wees. So neem asseblief daarvan kennis. En oor die verloop van die volgende paar Sondae gaan daar goedjies te koop ook wees om dit so 'n bietjie te help. So neem maar net kennis daarvan. Dankie julle. Kan ek gou sien? Ons het 'n lekker lang vakansie gehad. Wel, nou nie so lank nie, maar ons het 'n vakansie daarom gehad. En natuurlik was al klomp kindertjies wat vir jare die musiekfabriek in Suid-Afrika opkom. En kom ons kyk gou, is daar enige kinders wat in hierdie vakansietyd verjaar het of wat ons dalk oorgeslaan het op 'n vreemde manier voor dit dalk? Kom ons kyk, fantasties. Hier is daarom so 'n paar. Ooh, joh, hier is 'n hele klompie. Kom staan sommer hier bo op die verhoog, dat ons mooi kan sien hoe lyk julle. Fantasties. Ja, lyk my as 'n pappa wat daar van bo af ook gaan kom, aan die losie. Fantasties. Hier is 'n hele klomp van julle. Sê net gou vinnig vir ons, hoe oud is jy? 6. Is jy 6 jaar oud en wat is jou naam? Lea. Lea. En jou naam? Ruben. Ruben 10. 12 en my naam is Leon. 12 Leon. 10. En jou naam? Indra. Indra. 10 en my naam is Jack. Jou naam is Jack. Jy sê met soveel selfvertroue. Dis fantasties. 10. Misha. Misha. 10 en Hanna. 10 en Hanna. 8 en Joachim. Fantasties. Julle, kom ons sing asseblief vir julle. Kom maar vorentoe kom, is daar nog enetjie? Nog nie. Okay, dit lyk vir my as is dit. Kom ons sing vir hulle hierdie seënlied wat 'n verjaarsdaglied is. Kom ons sing vir hulle. Vader, ons
Veel geluk, lieve Maaikies, omdat jy verjaar. Mag die Heere jou sien en nog baie jare spaar. Hiep, hiep, hoeraai, geef hulle hande klap. Julle wil seker iets sê, ook, nee. Dan moet seker geskenkies wees. Moet nie worry nie, ons het nie vergeet van julle, nee. Nee, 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 what's in the box? Julle weet mos nou al teen die tyd, 'n lekker heerlike sweetie pie. Moet nou nie soos my seentjie James wees, en om sommer nou al klaar knibbel hier so en geniet nie. Hou hom so bietjie eers in die sak dalk vir 'n bietjie later, dan sien jy uit na hom toe. Maar as jy voel jou suikervlakke daal en jy moet hom geniet, dan is jy ook natuurlik welkom. Liewe gemeente, kom ons staan. Hou dat ons hier is saam. Here Jesus, dankie vir hier wees. Ons vat dit nie vanselfsprekend nie. Ons leef in tye waar daar soveel gebrokenheid en stikkendheid in ons samelewing is. Daar is soveel uitdagings rondom familie wees. Die wêreld wat baie keer verdeeldheid wil veroorsaak. En daarom is dit so vir ons belangrik om op 'n Sondagmôre in die huis van die Here bymekaar te kan kom as huisgesin van God, maar ook met ons eie families. Waar ons aanbidding kom, waar ons ook vir ons kinders leer wat dit beteken om kerk toe te kom en deel van 'n geloofsgemeenskap te wees. Wat dit beteken om saam te bid en saam Bybel te lees. Om ons gawes, dit waarmee U vir ons seën te bring na die offertafel toe, sodat ons ook ons gawes hier kan gebruik. Here Jesus, daarom is ons vanoggend ook so in die begin van 'n tweede kwartaal so dankbaar vir alles wat hier gebeur, deur die verloop van 'n week. In die vroegoggende op 'n sonoggend is al so baie ding wat gebeur in die agterskerms, musikante, klankmense, mense wat rondhardloop wat sorg om hierdie oggend mooi te maak vir elkeen van ons. En elkeen bring dit na U toe, as 'n offergawe. En so vanoggend, as ons sing ook, Here Jesus, mag dit net leefwoorde wees op ons lippe nie. Mag dit regte ware offergawe wees, tot eer van wie U is. Daarom bid ek, dat wanneer ons so sing, dat ons sing met opregte harte, om eer aan U te bring. Ons bid dit in die naam van Jesus, en ons almal sê, Amen.
het opgestaan. Die Here het opgestaan. Julle wat net so 'n bietjie onseker was, glo julle dit al? Of moet ons dit nog 'n keer sê? Is julle met ons? Ja, fantasties. So vanoggend gaan juist daaroor, vir alles in die teks gaan wandel, gaan julle sien van hoekom ons sê die Here het waarlik opgestaan. Want daar's 'n paar wat ons sal noem clues in die teksgedeelte wat vir jou en vir my help. Nou weet ons paastyd, wanneer ons op 'n Vrydag by mekaar kom, dan noem ons dit wat kinders? Wat noem ons daai Vrydag? Noem ons dit 'n treurige Vrydag? Noem ons dit 'n swart Vrydag? Wat noem ons dit? Hoor kyk, hoor julle nie? Ja? Sê gou goeie Vrydag. Ja, dit is heeltemal anders as Black Friday. Ek wil net sê, dit is goeie Vrydag. Want daar is goeie nuus. Want skielik klop die somme. Is soos 'n wiskundige som, maar baie keer maak dit nie vir ons sin nie. En dan sê ons maar hierdie wiskundige som wil nie lekker, ons verstaan nie dit nie. En dan kom God en hy kom werk hierdie wiskundige som vir jou en vir my uit sodat alles mooi klop en balanseer. Nou gelukkig as jy in hoërskool kom, dan merk die juffrou saam met jou verkeerde fout. In algebra, nê, as jy fout maak en maar jy die proses volg mooi. So baie keer voel ek vir myself die Here weet ons maak droog, ons maak foute, maar dis asof hy nog steeds regkom merk op 'n manier saam met ons foute. Want hy's 'n geduldige God wat saam met ons die pad stap. 'n Goeie Vrydag. Dan het ons die mooi opstanding Sondag. Dis kom ons sê dit, ons is in hierdie paastyd wat nou vir ons voorlê. En daarom hierdie teks wat ons nou weer gaan wandel, is 'n teks, miskien het jy hom gehoor oor hierdie paastyd. Want dit is net weer vir ons in te nooi in hierdie seisoen waarmee ons besig is. Nou eerstens, julle almal weet, dat begrafnisse nie lekker is nie, nê? En amper soos 'n goeie Vrydag, is amper om soos na 'n begrafnis toe te gaan, en dan gekonfronteer te word met die dood. Almal van julle wat al op 'n manier 'n ouma of 'n oupa of iemand naby aan julle verloor het, 'n geliefde, jy weet dit is hartseer. Dit is regtig nie baie lekker nie. Nou, ongelukkig deel van my job description is om baie keer diere ook te begrawe. Het julle kinders dit geweet? Baie keer kry ek die vreemdste versoeke. Kom ek stel dit net so. Dat ek het dit nie op my CV gesit soos ek kan ook begrafnisse hou vir diere nie, maar dit gebeur van tyd tot tyd waar iemand my skakel en sê, "Ai, hierdie dogtertjie van my het 'n geliefde hondjie verloor of iemand, jy weet, en ek moet op 'n manier kom help." En so het ek met my eie kinders toe hulle klein was, wat hulle groot geword het, om 'n voorbeeld te gee, 2 jaar terug toe ons ingetrek het in die pastorie in Amelia Straat nommer 9, julle moet tog vir my kom kuier. Nee, behalwe op 'n Saterdag agtermiddag, ek vang middagslaapie dan. Maar op 'n tyd jy is baie welkom. Maar op 'n tyd toe sien ek daar lê duwe in die tuin. Ja, dit was vir my baie hartseer. So iemand het met 'n pellet gun die arme ou duifies, jy weet, laat sneuwel. Maar nou plan my ook so baie so dat dalk wonder ek ook nou maar. Maar in elk geval, dit was nou nie lekker nie. Maar nou vir arme ou kleine Oliviaetjie, hoe oud is jy nou? Kan jy onthou nie? Sy sê, jy sê al. So jy was toe 4 toe ons ingetrek het. En nou kom ons nou pappa toe gehardloop, want pappa sien net pappa nie, maar pappa is ook die dominee en hier lê die duifie nou. Ai, dit was vir my erg. Maar nou moet ek soos 'n gaatjie grou en die duifie insit en ek moet 'n stukkie lees dalk of 'n gebed doen en so, maar hier na die 5de keer te raak dit nou 'n bietjie erg. Julle kan net indink. En so het ek my seentjie ook gehad toe hy baie klein was met sy goudvissies. Wie van julle het al goudvissies gehad? Ons almal het al goudvissies gehad, nê? Nee. Maar dis asof die goed nie wil lank leef nie. Ek weet nie hoekom nie, maar vir een of ander rede, ek onthou toe ek klein was, het ek so groot visbakkie rondom my gehad in die oggende en dan weet ek raas, is 5 goudvissies in en dan slaap ek, as ek wakker word, dan is die eerste ding wat ek doen is om te tel. 1, 2, 3, 4. Waar is die 5de ene? So dis asof hulle soos paravissies is wat mekaar insluk of so, nie? Jy weet. En dan kyk ek so af onder op die bed op die grond, dan sien ek die ene hop hierso. O my aard, en dan moet ek hom nou optel en in die waterbak nou weer insit. En in elk geval, maar ja, goudvissies op een of ander manier het nie altyd 'n lang rakleeftyd nie. Voel dit baie keer. So ons moes al baie van julle moes al goudvissies, moes julle ook baie keer mamas en papas
kan ek gou sien 'n knik, moes julle dit al daai diens ook doen. Ja, dit is erg. Arme ou James, ja, hy onthou sy eerste goudvisie. Jy het baie gehad en hulle het so 'n bietjie minder geword. Ja, dit was swaar. En die maklikste wat papa mos nou dink is om na die badkamer toe te gaan daar by die ander wasbak en toiletpapier toe te draai en jy weet toe te draai in sy lappie en toe te draai soos wat Jesus ook met lappe toegedraai is en jy weet en dan moet ek ook nog bid en ietsie sê en dan flush ek nadat ek nog gebid het sê tata visie jy weet. Maar met die gevolg toe poppie ding weer terug op. Want as jy genoeg gewig het. In elk geval, baie vreemd. Maar ja, begrafnisse, dit is nie altyd maklik nie. Is baie moeilik. So vanoggend lees ek ietsie van amper soos hierdie visie wat nou weer terug op pop. Ietsie daarvan. En ek wil julle en ek vertel hierdie grappie nie om hartseer te wees nie, maar om 'n stuk humor ook los te maak by julle. Want in hierdie teks wat ons nou gaan lees, is daar ongelooflik baie humor. En ek gaan vir julle van die humor gaan ek vir julle so 'n bietjie uitlig. So kom ons lees so saam Johannes 20 en ek lees vir ons vanaf vers 1 tot 10. Luister mooi. So Jesus is gekruisig, hy is begrawe en dan 'n sonoggend vroeg op opstanding Sondag is daar 'n paar dames wat op pad is na die graf toe. Want hulle moet hom gaan salf. Nog so 'n bietjie speserye aan ons smeer, want dalk was daar nie genoeg tyd op die Vrydag om dit te doen nie. En net seker maak die doeke wat om hom is nog toegedraai. So die Sondagmôre vroeg, toe dit nog donker was, toe die son het nog eers lekker opgekom en was baie vroeg. Kom Maria Magdalena by die graf en sien dat die klip van die graf af weggerol is. Daar's 'n klou. Die klip van die graf is weggerol. Sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus toe en na die ander disipel toe vir wie Jesus baie lief was. Nou eers ons lees hierdie uit die boek van Johannes uit. Mense is onseker wie presies hierdie boek geskryf het, maar as ons sê dis die boek van Johannes, dan sal die veronderstelling, die aanname wat ons maak, dit was waarskynlik waar Johannes wat dit geskryf het, maar daar's niks duidelikheid presies dat dit Johannes was, die disipel. So luister, hoor daai sinnetjie. Sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus. Wie was Petrus? Hy was amper klaskaptein van al die disippels. Gesê, die Here het gesê, op jou gaan ek my kerk bou. Jy gaan die stewige rots wees. So sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus en na die ander disipel vir wie Jesus baie lief was. Dis dit asof, dis so amper soos een van jou kinders. Vir wie is jy nou die meeste lief? Maar weet julle het al seker gehoor, wie was die geliefde disipel? Enige iemand? Kom ek gee vir julle 'n klou, ons lees uit die boek Johannes uit. Johannes, as hy skryf, ons is nie seker of wat hy is wat geskryf het nie, maar my vermoede is dit was hy. Dis asof hy skryf, maar hy wil homself so 'n bietjie op die voorfront sit. Ja, ons gaan haal die disipel Petrus en dan skielik en dan verwys hy hierso en die ander disipel vir wie Jesus baie lief was. Hy sê homself toe, nê? Hy dink hy's die beter ene. Vir wie Jesus baie lief was en sê vir hulle, hulle het die Here uit die graf weggevat. En ons weet nie waar hulle hom nou begrawe het nie. So mense het 'n vermoede gehad dat daar ander mense gekom het en Jesus se liggaam gesteel het en dalk na 'n ander plek toe gevat het. Maar ons weet dit is nie wat gebeur het nie. Petrus en die ander disipel het toe uitgekom en na die graf toe gegaan. Hier kom die volgende stukkie humor. Luister weer. Die twee het saam begin hardloop. Daar was 'n lyn en hulle het gesê kom ons kyk wie's eerste by die graf, né? Nee? Hulle vat Reese. Het julle kinders al Reese gehardloop al? Ja, jy wil altyd vir Boetie probeer wen of so. En hier is ons die geliefde disipel Johannes en Petrus. En hulle het saam weggetrek en saam gehardloop, maar die ander disipel het vinniger as Petrus gehardloop. En wie was die ander disipel? Ja natuurlik, Johannes is besig om homself te skryf hierso. Ek is die geliefde disipel en net om so 'n bietjie in te twitch, ek is ook die vinniger ene. Né? Nee? So die twee het saam begin hardloop
Maar die andere disciple het vinniger as Petrus gehardloop en eerste by die graf gekom. Lekker bragging rights, as hy. En toe hy vooroor buk, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. En na hom het Simon Petrus ook daar uiteindelik aangekom. En hy het in die graf ingegaan. Hy sien toe die doeke daar lê, ook die doek wat op Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was eenkant afsonderlik opgerol. En daarna het die ander disipel wat eerste by die graf gekom het, ook ingegaan en hy het dit ook gesien en geglo. En hy het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood moet opstaan nie. En daarna het die disipels weer huis toe gegaan. So ons sien hierdie ongelooflike humoristiese spel wat afspeel van hierdie disippels wat hardloop. Eers die vrouens wat daar aankom hierso in hierdie vertaling van Johannes van Magdalena. Sy gaan terug en roep die disippels neem resies, kyk wie eerste by die graf aankom. Die geliefde disippel kom eerste by die graf gaan loer in. Maar Johannes is 'n bietjie huiwerig om in te gaan. En Petrus storm sommer net in en sien die doeke wat daar se lê. Maar dan is hier so 'n vers wat mooi uitwys. Hy sien die doeke daar lê, ook die doek wat op Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was eenkant afsonderlik opgerol. Doeke in daai eerste skyfie wat ons gesien het, wat opgerol was. Nou, miskien het julle al baie goedjies op sosiale media gesien of verklaringe oor die doeke. En die verklaring gaan soos volg dat toe hulle die doek sien wat opgerol was eenkant, die kopdoek wat eenkant mooi netjies opgerol was. Toe was dit simbolies blykbaar ook van daardie tyd van tafelmaniere. As jy as heer sou gaan sit het by 'n tafel en daar was 'n ete, miskien het julle dit al gehoor, as jy klaar geëet was, sou jy die doek net opvrommel en na eenkant op die tafel gooi. Maar sê nou maar, jy wou gou vinnig badkamer toe gaan of net gou vinnig uitgaan buitekant toe. Met ander woorde, jy kom weer terug na die tafel toe om te eet, so die mense moet nog jou borde wegvat of so nie, want jy kom weer terug, dan sou jy jou doekie wat daar so is oprol rol mooi en op die tafel plaas. Dan weet mense wie vir jou daar sou help en bedien dat jy weer terugkom. So baie mense sal interpreteer en sê so, met ander woorde, daai was amper 'n clue, 'n teken van 'n doek, 'n kopdoek wat opgerol was en na een kant geplaas is en dit op 'n manier is 'n teken van 'n God wat weer gaan terugkom. Nou dis interpretasie. Daar is nie naaste by genoeg inhoud of genoegsame teologie om dit te staaf of so nie, maar dis 'n mooi storie. Is nogals mooi om ietsie daaroor na te dink. Maar die clue lê vir ons daarin dat daai doeke een kant lê. Want ek bedoel, het jy al, dit is hoekom mense kan sê, die Here het waarlik opgestaan. Want as jy 'n liggaam sou wou gesteel het, dan sou jy die liggaam vat met die doeke en mos nou verplaas en op 'n ander plek neem. So dis waar eintlik die groter verhaal in hierdie storie lê, die openbaring, is die feit dat die doeke daar gelê het, maar die liggaam het daar mee was hy. En dit was dan 'n teken van 'n opgestane Here. Ongelooflik. Maar nou weet julle die evangelies, hoeveel evangelies kinders was daar in die Bybel? Hoeveel? Ja. In die Nuwe Testament, die eerste 4 boeke, sê gou, Matteus, sê Matteus kinders? Matteus, sê Markus, sê Lukas en Johannes. Die een waaruit ons nou uitgelees het. Sê Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Hierdie is 4 evangelies, die goeie nuus. So, het jy al 'n rugby game gekyk al van julle? Oh, ons almal het al. En almal het 'n verskillende opinie oor die wedstryd wat plaasgevind het, nê? Almal het sy opinie. So jy moet verstaan dat wanneer hierdie gebeure afspeel, asof al die disippels en veral hierdie 4 evangelies, hulle skryf oor dieselfde storie. Dieselfde game wat besig is om plaas te vind. Maar hulle kyk dit van verskillende hoeke uit. Die een staan agter die palle, die een staan langs die veld, die een staan bo op die galery, die een is in die losie. So almal interpreteer dit wat daar gebeur. Dis kom al verskillende skrywers in die evangelie is wat baie keer van mekaar so bietjie verskil. Of net vir ons 'n ander perspektief gee.
En hou ook een gedachte net vir inligting, een voetnota. Markus, hy is nou wel die tweede boek in die Nieuwe Testament, maar Markus is die oudste evangelie wat geskryf word. So dit word gevat amper as die groter bron. So kom ons lees gou, vinnig, net vinnig, uit Markus, as specifieke tekst wat ek vir julle wil uitlig, vanuit dieselfde verhaal wat plaasvind. Markus 16, vanaf vers 3, ek wil net vers 3 en 4 dalk lees, of kom ek lees net die eerste stukkie tot 4. Luister weer, dieselfde verhaal. Toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria, die ma van Jakobus en Salome, reukolie gekoop om die lichaam daarmee te gaan balsem. So jylle hoor so 'n bietjie van 'n ander inleiding, maar min of meer dieselfde. Die sonndagmôre baie vroeg kom hulle by die graf aan, net toe die son opkom. Ja, dit het ons ook gelees. Luister na vers 3 en vers 4. Is so 'n bietjie van 'n ander invalshoek, net van wat gebeur met jou vooraf. Want ek wil ietsie daaroor sê. Hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? Ek wil kyk net daar 'n voorbeeld van hierdie groot klip wat voor die graf sou kon gewees het, nê? Van die ryk man. Julle onthou die ryk man, hy het sy graf gegee vir Jesus. Gelukkig net vir 'n naweek. Hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? En dan vers 4. Die klip was baie groot, maar toe hulle opkyk, sien hulle dat die klip daar reeds weggerol is. Beautiful. Weet julle wat? God is altyd een stap voor ons. Jy dink jy is voor en jy is in beheer van jou lewe, maar God is altyd een stap voor jou. God is altyd een stap voor die wêreld. God is altyd een stap voor die dood. God is altyd een stap voor ons. Is dit nie 'n stuk goeie nuus vir ons om te rol? Wie sal die klip wegrol? Want hy is te groot vir ons. En dan kom hulle aan en hulle sien hierdie klip is weggerol. God is altyd een stap voor ons en voor die wêreld. Hoekom? Want hy is God. Hy is God, hy is in beheer, die lewende opgestane Here. Ek wonder hoeveel klippe hierdie God al vir jou weggerol het. Dink gou vir 'n oomblik. Hoeveel klippe het God al in jou lewe vir jou uit die pad uit gerol? Klippe en probleme. God hou daarvan, omdat hy altyd een stap voor ons is, om klippe uit ons lewens uit te rol. En daar waar jy kom by 'n goeie Vrydag na 'n onmoontlike situasie, kom die Here dan op 'n opstanding Sondag en kom wys vir ons wie hy is, die opgestane Here. Miskien sit jy vandag hierso en sê vir my, Johan, as ek in die triespoeltjie van my lewe kyk, dan kan sien ek baie klippe wat die Here uit my pad uit gerol het. En dit gee my hoop om aan vas te hou vir die toekoms. Maar miskien sit jy ook vanoggend hierso en jy sê vir my, Jesus Johan, hierdie tweede kwartaal lyk rof. My besigheid doen sleg, die ekonomie doen sleg, my gesondheid doen sleg. Gaan nie goed met my kinders nie. Miskien is jy as kind ook bekommerd by die skool oor jou leerwerk of jou studies of oor uitdagings of op sport of wat ook al. Weet dit, kinders, dat God is een stap voor jou. God sal jou help. Dis waarom ons as geloofsgemeenskap sonderdag na sonderdag by mekaar kom en vir mekaar juist te herinner aan 'n God wat hierdie een stap voor ons is. Hoekom? Want hy is God. Hy is die Here. Mag ons vir 'n oomblikie oop toe. Here Jesus, dit is so kosbaar vir ons om in hierdie storie weer ingetrek te kan word. Ja, op 'n manier wil ons amper Paasnaweek afsluit en sê dit is nou verby. Maar U wil juist sê dat Paastyd nou begin, hierdie 50 dae op pad na die uitstorting van U teenwoordigheid. U wat nie ver is nie, maar wat naby ons is. U wat Uself in ons wil kom openbaar van hierdie lewende God wat klippe uit ons pad uitrol.
Heer Jesus, dankie dat ons in hierdie paastyd op pad na die uitstorting van die Gees sonig na sonig dit kan bely teenoor mekaar. Dat U 'n lewende God is. Here, dankie vir die humor in hierdie teksgedeelte. Van disippels wat ook maar nie weet nie. Van disippels wat ook maar nie ten volle verstaan nie. Van disippels wat ook mekaar so uitkyk soos wat ons ook mekaar maar uitkyk baie keer en dink, "Ag, ons is beter as die ander ene, dalk 'n bietjie vinniger as Boetie of Sissie of al hierdie dinge." Maar Here Jesus, U kyk na ons toe op 'n heeltemal ander manier. U kyk nie na die uiterlike nie, U kyk na die innerlike. U kyk na wat binne in ons is van hoe U ons gevorm het en hoe U vir ons lief is en wat die drome en planne vir ons is. Here, daarom kan ons met verwagting uitkyk na die toekoms met die wete dat U is altyd een stap voor ons. Een stap voor in hierdie wêreld of maak nie saak of dit COVID is en of dit gerugte is van oorlog of 'n swak ekonomie of politieke verkiesings of wat ook al, ons kan gerusheid vind in die wete dat U is in beheer. Dat U hou alles in stand. Here Jesus, mag ons as geloofsgemeenskap vreugde en vrede hieruit put, veral met hierdie goeie nuus, hierdie goeie evangelie wat ons vanoggend ook so hoor. Here Jesus, kyk ook in die diep in ons eie binnekamers. U ken ons bekommernisse. U ken ons vrese. U weet wat is die dinge wat ons angstig maak. Ag Here, sal U vir ons help om hierdie klippe uit ons pad te rol. Here Jesus, mag ons mekaar help as geloofsgemeenskap om vir mekaar te help ook om hierdie klippe uit mekaar se pad uit te rol, want dit is hoe U ons gebruik as voertuig, as instrument van die groot genade. So help ons ook om klippe vir mekaar uit die pad uit te rol. Ons bid dit als in die naam van Jesus Christus en ons almal sê amen. Die Here het opgestaan. Ag, julle sê dit nou met soveel oortuiging. Diep dankbaar. Julle maak my hart bly. Vanoggend het ons 'n mooi geleentheid. Daar sou 'n doop gewees het, maar die arme klein seentjie, hy was 2 dae in die hospitaal hierdie week met 'n bietjie longprobleme. Ons dink aan die familie, hy is besig om goed te herstel, so by volgende keer gaan hy gedoop word. Maar ek wil nog steeds die doopvand hier hou, omdat ek gou vinnig vir 'n ouderling en 'n diaken vorentoe wil nooi. Die eerstens is dit vir Jonathan Mitchell. Vanoggend word hy bevestig as diaken. En dan wil ek ook vir Anneke Fourie vorentoe nooi. Sy word vanoggend bevestig as ouderling. En die kerk het klompsisteme en kommissies en Jonathan neem die voorsitterstoel as diaken ook by die kommunikasie kommissie wat daar gaan wees. En wat so mooi is, Jonathan was integraal deel van die ontwerp van ons embleem saam met 'n klomp verskeie mense. So Jonathan is vir ons heerlik om vir jou vanoggend hier so te hê. Nou Anneke Fourie is 'n kranige stapper en sy's gereeld op 'n staptoer. En ons is dankbaar dat sy vanoggend hier is. Laat die wind baie erg waai. Laat sy nie op 'n staproete nou is nie. Grap somme. Maar Anneke, ons het jou ook verkies as ouderling en is ons 'n vreugde dat jy ook hier vanoggend is. As ons jy vra, moet jy asseblief ja sê, anders sal dit baie awkward wees. Eerstens wil ek julle graag vorentoe nooi. Ons sal net hier voor by die doopvont kom staan vir 'n oomblik, julle albei, as julle handpalms net so kan uitsteek. Ek wil graag deel van hierdie doopvont as 'n herinnering. Het hierdie waterkruisie in julle handpalm maak as 'n teken van 'n God wat vir julle lief is. Hy wat vir julle gedoop het, as 'n doopherinnering wil ek dit kom vier ook saam met julle en dat die Here 'n pad saam met julle stap en dat julle al verskeie kere terug gekies het vir die Here. Omdat hy nie net klip uit julle pad uit gerol het nie, maar omdat julle vir hom lief is en hom wil navolg in sy voetspore. So dankie dat ons hier voorraak in hierdie oggend dat julle deel van die kerkraad kan wees en ook op 'n manier 'n leierskaprol kan speel as diaken by die kommunikasie kommissie, as voorsitter daarso. Natuurlik vir jou dan ook op 'n uitvind dag by geestelike sorg om vir ons na om te sien en 'n pad saam met ons te stap. So vanoggend wil ek graag ook pertinent vir julle 4 vrae vra. Luister gerus na die vrae, julle ook as gemeente. Is jy daarvan oortuig dat God self jou deur sy gemeente tot hierdie besonderse diens geroep het? En aanvaar jy die Ou en Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God
en as die volkome leer van die verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is. Beloof jy om jou amp, soos dat het aan jou voorgehou is, volgens hierdie leer getrou te vervul en aanvaar jy dat jou mede gelowiges die verantwoordelikheid het om jou te help om op die regte pad te bly. Wat is julle antwoord hierop? Ons kyk gou vir die gemeente en sê gou weer ja met oortuiging. Fantasties. As deel van dit wil ek vir julle 'n geskenkie gee, 'n klein geskenkie. Julle moet tog kyk iewers om van hierdie te kry. Dit is 'n sleutel hangertjie en met ons nuwe embleem. Julle weet wat dit beteken van om oor grense te gaan en mag hierdie embleem al hoe meer lewe in julle kry. Mag dit al hoe meer getuig van die kruis wat sentraal in ons lewens staan van Jesus, ons verlosser wat leef. Kom ons gee vir hulle hande klap. En ek wil graag vir julle bid. Here Jesus, ek wil vir U dankie sê vir die twee besonderse mense wat nie net elke dag kies vir U nie, wat nie net elke dag in die voetspore leef en vir U navolg nie, maar dat U hulle regtig op kragtig sal gebruik ook om hierdie opdrag wat aan hulle voorgelê is, dat hulle dit getrou sal gaan uitleef. Here, ek bid vir hierdie gemeente om vir hierdie besonderse twee mense ook te bid, te aanhou bid vir ons kerkraad en ons gemeente te aanhou bid en sodat ons regtig wel ja, tot seën kan wees vir die wêreld daar buite. Ons bid dit als in die naam van Jesus Christus en ons almal sê amen. Dankie julle, julle kan maar weer gaan sit. Daar is nog so 'n paar ouderlinge en diakens wat nog in die volgende twee Sondae ook bevestig gaan word. Ek wil vanoggend hê ons het Konrad Koorts ook hier so vanoggend. Hy sal ook oor so 'n paar Sondae gedoop word. Louise Rede, julle neem kennis en van Lood. Kom ons staan en dan sing ons die slotlied saam. Ons sing hierdie juist gepaste lied van 'n God wat leef. Met die woorde, hoë berge, die betale, stormwinde is die tale wat lees. Daar moet 'n God wees. Kom ons sing so saam. Door het ene
Here vooruit beweeg, die klip uit jou pad uitrol en die pad vir jou gelyk maak. Mag die Here onder jou wees om jou voete standvastig in hom en in sy woord te hou. Mag die Here agter jou wees om jou te beskerm van die bose aanslag en as jy sou val dat hy jou sou optel. Mag die Here bokant jou wees om jou te seën en te salf. Mag jy diepe wisraag van die lewende God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees wat binne jou leef. En ons almal antwoord daarop. Amen. Ons nooi graag die kinders uit graad 1 tot 3 om hier binne in die kleinsaal agter te bly en as die ouers 'n bietjie kan help met die stoel om op te skuif sodat dit waardeer word en dan die graad 6 graad 4 tot 7 en dan gaan in die groot saal. Dankie. Dankie julle. Baie dankie. Totsiens.